Natuurlik gaan ons mos nou nie rigting verloor so op die eerste dag van die week nie. En dit was hulle spiksplinter nuwe liedjie en ook musiekvideo van niemand anders nie as Armand en Andrea, natuurlik beter bekend as Skemer, wat ook vanoggend hier by ons aansluit. Goeiemôre, julle twee. Môre, môre. Baie lekker liedjie, hoor, en baie geluk. Baie Dankie. So ek moet vra, jy weet, hoe het hierdie liedjie oor julle pad gekom? Jong, hierdie liedjie is geskryf deur Emil en yes, ons het net so vinnig aanklank gevind by Rigting. Want dit is net so lekker liedjie en is vars en iets nuuts. So dit maak nie saak in watter rigting jy waai nie. Moet dit net lekker maak. Ja, ons lewe is maar soms die mekaar op die pad by elke moontlike plek waar ons kan uitkom, maar saam gaan ons vorentoe. Ja, jy sien, en ek dink dis die liedjie se boodskap ook nogal half op 'n manier. Die liefde is nooit perfek of soos wat 'n ou dink aanvanklik dit gaan wees nie. En dan skielik kry hy maar sy rigting op sy manier, nê? Ja. Ja, En is dit lekker om op hierdie manier ook net die liefde 'n bietjie te kan beskryf? Ek meen, vir iets wat nie vreemd is vir julle ook byvoorbeeld nie. Nie net as julle mos nou lekker duet op die verhoog nie, julle is ook lewensmaats, julle ken mekaar ook. Ja, nee, 100%. Ek dink, soos ek gesê het, soms verdwaal 'n mens en mens weet nie altyd waartoe jou pad is nie. Jy vat verkeerde draaie. Partykeer is dit maklik, soms is dit moeilik. Maar saam met die regte persoon vind jy jou rigting. Is dit wat in julle geval gebeur het? Begin julle ook nou voel, nee, nou gaan ons in die regte rigting? Ja, en ek neem aan ek is die regte persoon. Ook 'n baie lekker musiekvideo gewees, nê? Nee? Ek het 'n paar bekende plekkies daar gesien. Waar het julle dit opgeneem? Hoekom dink julle is dit ook belangrik om maar net vir die mense ook so 'n bietjie net te wys? Kyk, die musiekvideo is oral in Harties opgeneem. Dit was vir ons die awkwardste musiekvideo. Nee, want julle kon net nie besluit waar nie. Dit was in alle rigtings rondom Harties. Ja, en oral waar ons was, moes ons vir die mense sê, "Hey julle, ons gaan net 'n gou 2 minute shoot hierso, so gee ons net gou 'n gap." Ja, en dan kyk almal, koppies hang hier uit. Emil sit op die vloer en neem die video. So nee, dit was baie baie lekker ervaring geweest. Julle hou ook daarvan om natuurlik julle eie liedjies te skryf. Was dit 'n bietjie uit die comfort zone uit om nou 'n liedjie te kry wat die ouens vir julle sê, "Kom ons draai dit net. Ons voel hierdie kan vir julle werk." I mean, obviously moes julle ook daar inkoop, maar dit maak dit tog maar 'n bietjie vreemd, seker. Ja, kyk, om musiek te skryf is maar 'n moeilike ding soms as kunstenaar. So ons probeer maar meer oor ons liefdesverhaal skryf en goed wat mense mee kan relate. En toe ons die liedjie nou gehoor het, toe voel ons, okay, wel, dit is seker maar iets wat ons sou self geskryf het. Hulle het dit net beter vertaal. Beter vertolk. Jy sou dalk langer geskryf het of julle sou langer geskryf het om tot by hierdie punt te kom, nê? Ja. Definitief. Dis nogal 'n interessante van skryfstyle ook, nê? Raak 'n ou nogal wyser so deur die jare en soos wat 'n ou se loopbaan maar groei en 'n ou, jy weet, ook maar skouers skuur met die res. Skryfsessie of twee bywoon wat julle ook al by was, soos wat jy genoem het, wat julle platemaatskappy aanbied en so. Leer 'n ou ietsie daar en dink jy mense word ook wyser van julle kant af as skrywers? Ek dink verseker, soos ek vroeër gesê het, my probleem is ek probeer te diep skryf en ek het baie agtergekom met ander kunstenaars se ervaring, hoe meer oppervlakkig en makliker jy skryf, hoe vinniger kom die lirieke na 'n mens toe op die einde van Ou die moet meer eenvoudig dink. Eenvoudig dink, ja, dis die woord. Ek dink vir my ook, soos ek het nooit ek kon nooit skryf nie. En ek dink nog steeds nie ek is 'n great skrywer nie, maar soos wat jy nou genoem het, soos hierdie ervarings waardeur ons gaan en dit leer my. Soos ek het actually net na nou die dag besef, wel, ek kan ook dalk 'n liedjie skryf Jy sien. en so Mooi geskryf. Julle kan ons nou so mooi en so lekker sing alreeds, so ek is seker julle kan net so my skryfdinge ook doen. Wat die opname aanbetref, video en natuurlik in studio en goeders, daar was seker 'n oomblik of twee wat julle regtig gevoel het, "Wow, maar hierdie is ons liedjie. We can make it work en ons gaan hom maak werk." Ja, nee, 100%. So ons het by Hugo opgeneem met Rigting. En dis natuurlik altyd baie baie lekker om saam met hom te werk en hy het altyd fantastiese idees. So daar was 'n paar snaakse oomblikke in studio gewees waar ek soos hoenders moes gemaak het. Jy sal hoor in die liedjie, maar ek woep woep, dit was nogals interessant geweest. En ja, ek dink dit is net ons het net 'n wonderlike span agter ons en dit was regtig lekker. En dis lekker as 'n ou met 'n spesifieke idee ingaan, dink nee, jy sing hierdie lyn, ek sing hierdie lyn, dan kom die verwerkers en hulle doen dit heeltemal anders en dan is dit net, wow. Hoekom het ons nie daaraan gedink nie? Definitief. En kyk, oorspronklik was die liedjie se tempo bietjie stadiger geweest en toe ons nou in die ateljee was en weer geluister het daarna, toe het Hugo voorgestel, kom ons maak hom klein bietjie vinniger, en toe ons nou luister na die vinnigere weergawe, toe is ons, ja, dit gaan werk. Kom ons gaan met dit. Toe kom dit uit op 'n lekker sokkie song. Dit is 'n wonderlike song en ons is baie bly julle het met hom met ons kom deel. En hy is natuurlik oral te sien en te hoor al. En dis net die regte dopa om 'n Maandag te begin, die week wat voor lê vas te vat en uit te sien na 'n naweek. Ja, Definitief. Regtig. Wat lê daar net so op die horison verskemer? Shows gewys en so aan. Jong, ons het nog musiek op pad. Ons skryf tans aan nog musiek, so goeie vooruitsigte vir En die ons. shows loop lekker. Ons het 'n lekker paar feeste hierdie jaar, so ons sien baie uit vir die pad vorentoe. Einde is dit nie. Ons is nou eers in die middel van die jaar, maar baie dankie dat julle twee kom inpop het en Rigting met ons kom deel het. Dankie, Pieter. Dankie vir Lekker julle, song. Pieter. Dis alwaar ons tyd het vandag. Onthou ons sosiale media platforms, ons YouTube kanaal, die in-diepte gesprekke en alles wat ons vir jou bring hier van Goeiemôre, Good Morning. Vir my en die res van die span, mooi bly, bly mooi, sorg dat julle nooit ophou droom nie en sien julle môre.